Ek wonder hoeveel van ons dink soms 'n bietjie terug aan toe jy nog 'n kind was. Dink 'n bietjie terug aan jou kinderplate. En dalk het hierdie liedjie eers ook jou pad gekruis. So nie, dis 'n interessante liedjie. 3 akkoorde, maar baie lank. 'n A D A D A D en heel op die einde net een E en dit is die hele liedjie. Kom ons kyk 'n bietjie of ons kamelidies kan speel. Ons begin met 'n A. Hakka hakka hikki hikki huku huku he. Pacha pacha pichi pichi puchu puchu pe. Maka maka likki likki luku luku le. Dis kamelidies wat Eskimo's sê. Ek dink jy kon baie maklik my vingers die akkoordpatrone gevolg het. Snaakse woorde, né? Blykbaar soos wat Eskimo's praat. Maar ek sal nie sê dit is regtig hulle taal nie. Speel 'n bietjie 'n A daar in daai vorm deur met een vinger oor 4 snare te gaan, maar ons speel net 3 snare. Hakka hakka hikki hikki huku huku he. Pacha pacha pichi pichi puchu puchu pe. Maka maka likki likki luku luku le. Dis kamelidies wat Eskimo's sê. Dis kamelidies wat Eskimo's sê. En waar mense 'n nuwe liedjie, sommer al is dit so eenvoudige liedjie soos hierdie speel, moet jy hom probeer op verskillende maniere. Ons kyk eers na die los note. Dit wil sê jy gaan 'n A speel op die 5de, heel bo. 5de fret. Jou D gaan jy kry onder die A. En die laaste E wat jy gaan kry is op dieselfde snaar as wat die D is, net 2 frets aan. So probeer iets maak met een snaar, dis moeilik. Hakka hakka hikki hikki huku huku he. Pacha pacha pichi pichi puchu puchu pe. Maka maka likki likki luku luku le. Dis kamelidies wat Eskimo's sê. Dis kamelidies wat Eskimo's sê. Jy kan dit uitbrei deur in 'n 5de vorm te gaan. Hakka hakka hikki hikki huku huku he. Pacha pacha pichi pichi puchu puchu pe. Maka maka likki likki luku luku le. Dis kamelidies wat Eskimo's sê. Dis kamelidies wat Eskimo's sê. Nou net vir die interessantheid, jy het 'n D-akkoord. As jy daai vorm een fret aanskuif, dan het jy 'n D-kruis. So hoor hy snaaks, dit is 'n swart noot wat op die klavier is as jy hom na 'n noot toe vat. Die volgende fret op die 4de het jy 'n E. So jy het 'n D, jy het 'n E, en jy het 'n A. So ons gebruik hulle bietjie. Hakka hakka hikki hikki huku huku he. Pacha pacha pichi pichi puchu puchu pe. Maka maka likki likki luku luku le. Dis kamelidies wat Eskimo's sê. Dis kamelidies wat Eskimo's sê. So moet mens gedurig nou maar kyk of daar nie 'n ander plek is om ook dieselfde goed te doen nie. Ander maniere van speel. Die triek is om wanneer jy enige akkoord speel, te konsentreer Waar jou vingers die snare afdruk om op daai snare meer aandag te gee.